is Pieter Meyer en ek is van Turn to God. Vandag wil ek asseblief met julle deel oor die Heilige Gees. En in Handelinge 1 vers 8 sê die Here vir ons dat ons sal krag ontvang wanneer ons die Heilige Gees ontvang. En ek wil regtig net uit die diepte van my hart julle bemoedig en vra, laat die Heilige Gees toe om in en deur jou te manifesteer. Laat sy stem toe om saggies in jou te fluister die waarhede en die geheimnisse van God. En laat toe dat jou ore oop is en jou oë oop is om die pad te sien wat die Here vir jou uitgelê het. Die oomblik wat jy die stap van geloof vat en die Heilige Gees meer aktief toelaat in jou lewe, dan gaan jy 'n wonderlike ervaring hê van God en diep geheimnisse van die Here ontvang wat jy nooit geweet het daar is nie, of wat jy altyd gewonder het hoekom het jy dit nog nie ontvang nie. Al het jy Jesus met jou mond bely en jy glo dat hy jou God en jou redder is, laat toe dat sy Heilige Gees jou deurdring en ontvang hom en ontvang die krag van bo af wat God vir jou bestem het.